Binne-afskortings is noodsaaklik vir die definisie van ruimtes binne 'n gebouontwerp in Revit. Om te weet hoe om hulle korrek te plaas, help met doeltreffende ruimtebeplanning. Kies muurgereedskap, kies die mure gereedskap en kies 'n afskortingsmuurtipe uit die eienskappe. Teken afskortings, klik om mure te plaas en definieer die grense van verskillende kamers. Stel hoogte en tipe, pas die hoogte en tipe afskortings in die eienskappe nutsbalk aan om aan die ontwerpbehoeftes te voldoen. Wysig partisie uitleg, gebruik die sleepgereedskap om die posisie van partisies aan te pas sodra dit geplaas is. Skep openinge, gebruik die openingsinstrument om deure of vensters binne die partisies te skep. Groepeer partisies, groepeer verskeie partisies saam vir makliker manipulasie en aanpassings. Byvoorbeeld, 'n ontwerper kan verskeie binne-afskortings plaas om kantore binne 'n groter werkruimte te skep. Die suksesvolle plasing van binne-afskortings in Revit maak voorsiening vir effektiewe ruimtebestuur en ontwerpduidelikheid. Hierdie vaardigheid is fundamenteel vir die skep van funksionele binne-uitlegte.